guys, Kuno Hendrix, the floor is open. Hello. Hello, Wellington Sports. Wat zie je allemaal? Gaat het goed? Goed, dank je ook aan. Ik ben niet klaar, nee. Kuno, staan weer Caribbean semifinaal. So, tijd, dit jaar heeft hij het heel getrek. Hoe voel je hierdie na week? Ten WP, ons weet ons jouw history ook met die Stormers of non-history met die Stormers, maar ja, hoe voel je op die oomblik? Nee, ek voel baie, baie goed. Soos ek sê, daar is geen emoties as ek teen WP speel nie. Ek kom van die Kaap af. Hey boys, wacht maar. Man is lastig. Daar is geen emoties betrokken as ek kom by WP nie. Ek dink, ek voel baie goed oor wat ons wil doen en wat ons wil bereik vir die naweek. So ja, ons is goed voorbereid en ek dink ook, ja, sien baie uit vir die naweek. Kornal, wanneer trek jy die groentrei aan, jong? Ons is haastiger as jy. Is daar nog 'n paar goed wat moet gebeur voordat jy dit kan doen? Nee, ek kan nou nie, ek weet nie, wanneer dit kan gebeur nie. Maar soos ek altyd sê, dit sal altyd 'n voorreg en eer wees om die trui te dra, maar vereers fokus ek net hier by ons, by die bulle, by die Warwick Bulls. So ja, ek probeer elke week my bes probeer en verbeter elke week om by te dra tot die span se sukses. Kone, jy het nou een paar nieuwe sinte maats gehad oor die laatste paar weke met Lionel, Mapu en Heidelfoster ook nou daar by julle. Hoe het jy gevind om saam met hulle te speel? Ja nee, Harold en Lionel is kwaliteitsspelers en ek dink hulle is op die oomblik, hulle doen goed as 'n center kombinasie en ook ja, Stedman is ook daar. En ons is redelik gesort op die center kombinasie. So, ja, ek dink hulle doen baie goed. En ja, is lekker om vir hulle hier te hê. En ook te leer van Lionel af. Die man kom al 'n lang pad al. En ek dink wat hy bring naar die span toe, is ongelooflik. En ek is, ja, is great. Kornal, net gepraat van center maats. Ek weet jy is nou nogal redelik gesort nou in die, op die oomblik daarmee. Maar jy het so bietjie met hom gespeel, vooral in die preparation reeks en dinge. Mis jy 'n bietjie van Marco Jansen van Vieren in die middelveld? En tweedens, is jy as 'n agterlyngroep opgewonde oor wat hy kan bied op skramskakel? Ons verneem al is so bietjie van 'n plan om hom meer daarso te speel. Ja nee, Marco, ek en Marco het die Currie Cup finaal saam gewen. So definitief is daar 'n goeie bond tussen my en hom. Mis hom. Marco is 'n goeie speler, hy is 'n all-rounder, jy kan gaan gebruik op vleel, jy kan hom gebruik op 9, op 10, op 12, of 13, so hy sloot oorals in, maar ek, soos jy sê, ek dink, hy het meer een plan vir hom, meer op 9, maar waar coach Jacob nodig het, sal hy die rol vervul, en die dinge doen het baie goed, hy is 'n baie talentvolle speler, en ja, ek moet vir hom credit gee, ek mis hom 'n bietjie daar in die mid, maar ek dink, hy kan vir jou bied, waar coach Jacob oorals nodig het, kan hy vir jou dit gee, wat jy van hom verwag. Kornal, net een opvolg op die centerspel. Dit is een gegewe ding dat jylle as boelspan jylle spelstyl die laaste ruk afwissel en jylle coach het al een paar keer vir ons verduidelik dat dit ook deels is vir die beplanning van die United Rugby Championships. Dat dit ook effect gaan hê, nie net hier plaaslik nie, maar ook as jy wanneer jy internasionaal of in Europa altans speel. Hoeveel aanpassing was daar vir jou persoonlik gewees en vooral vir centerspel, ek besef dat centerspel baie dynamisch geraak het, vooral hier die laaste jaar of 2-3. Ek wil weet by jou persoonlik, hoeveel moes jy aanpas en is dit hoegenaamd nog 'n probleem vir julle om soms daai ander van rad te verander, of is dit 'n ding wat geleidelik kom en dat julle, soos wat Arno ook gepraat het, van die blokke en verantwoordelikheid wat julle as senior spelers moet neem in die span? Ja, nee, weet, coach, ek het 'n different kombinasie wat hy toets, en obviously vir my het ek begin op center op my carrière, en ek het 'n springbok geraak op vleel.
So jy het altyd die ability, of hoe sê mens altyd, jy het of altyd daai in die memory bank, dat jy nog altyd een center van Arthur is, en dit kom soms terug, hoe meer jy in die posiesie speel, en hoe meer jy blootgestel word in die posiesie, kom daai ou gevoel, en alles kom weer terug. Maar ek moet sê, die competitie is lang, en ek dink, coach, ek probeer ook nieuwe combinaties tussen oud en jong, probeer, want jy kan nie verwag dat een persoon of twee combinatie die hele reeks deur moet speel nie. So as daar beserings kom, dan weet ons, daar is een combinatie tussen Lionel, Harold, tussen my en Harold, tussen Stedman en Marco, en wie ook al hy wil speel. Ek dink combinatie wat hy probeer is om te bereik is baie goed. En ja, en soos ek sê, hoe meer hy blootgestel word in die posiesie en hy oefene in, kom die ou gevoel weer terug. Any more questions, gentlemen? Colonel, net in time van die WPS achterlijn, hulle het een paar indrukwekkende drieën gedrukt ten die Sharks verlede week. Wat verwacht jy van hulle vooral op die aanval? Ja nee, hulle is een goeie en excited achterlijn spelers, en jy moet vir hulle credit gee oor die performance van Nasiek. En ek dink ook met Johan terug aan die achterlijn, wat meer ervaring bring met daar die special players soos Sergio Peterson en al die wings, en obviously Gotlin en die manne wat excitement bring. So ons verwacht dat hulle beste gaan bring, en ja, dis waarom ons voorberei om vir hulle goeie competitie te wees vir hierdie naweek. Laaste Johan is ook ons van die Wellington. Wie is dit? Johan. Ja, Johan en Gordon is van die Wellington, maar hulle weet, wie is die koning daar in die Wellington? En dis, ek en vir hulle vraag, hulle weet, is ek. Laaste vraag van my af, Laaste vraag van my af, dis miskien een voor die hand liggende vraag, want die competitie is vir allemaal precies diezelfde omstandighede. Vrijdag aan de wedstrijd, 19 uur, bykie dou, bykie baie dou, hierdie tijd van die jaar op die veld. Gaan... Yes. Laat jylle die bal, of maak jylle die bal nat, of wat? Nee, kom ek sê, huis is huis. En dit maak nie saak of het reën of een bykie dou is nie. Ons adept, en ja, enig iets wat kom, natbal, droobal, jy moet maar adapt in die situasie. So, het gaan geen balle nat maak, het gaan geen velde nat maak nie. So, dit wat ons kry, moet ons maar beheer. Hulle sê, ons altyd control the controllables. So ja, ons sien baie uit na vrijdag aand, of het nou klein bykie dou gaan wees, of het nou lekker warm gaan wees, ons vat hom soos het kom. Any more questions, gentlemen? Dankie, Daniel. Dankie, Cornel. Thank you very much. Bye, dankie. Yes, Chris, Cornel.